Verlede keer het ons naar die interpersoonlijke verhoudings tussen Jozef en zijn broers gekyk. Sê my, het jylle broers en sisters ook met mekaar beklei. Genesis 37, 18 en 19, hulle het hom al van ver af gesien, voor hy by hulle gekom het. Hulle het ooreengestem om hom dood te maak. Dit is vreselik. Hulle het namelijk van mekaar gesê, kyk, daar kom jy ou dromer aan. Kom ons maak hom dood en gooi hom in 'n put. Ons kan sê, 'n roofdier het hom opgevreet. Dan sal ons sien wat word van sy drome. Haat tussen broers. Ruben het hulle hoor praat, en omdat hy vir Josef wou red, het Ruben gesê, nee, ons moet hom nie doodmaak nie. Wat sê dit van Ruben? Het is mooi. As dit nie vir hom was nie, was Josef daardie dag dood. As oudste broer, het hy verantwoordelikheid gevoel om Josef van sy broers te red. Ek is so bly, hy het ook goeie kwaliteite gehad. Hier by die put dink ek aan ou Ruben, onstabiel soos wat hy was, was hy die enigste een in wie die liefde vir Josef nie heeltemal verdwyn het nie. Dit is mooi. Alhoewel hy nie die moed gehad het om hulle openlik te weerstaan nie, het hy daarom 'n flou poging aangewend om Josef se lewe te spaar. Druppel gal in die soetste wyn, baie keer 'n druppel wyn in die soetste gal. Ruben se plan, en ons kyk hier na die oorspronklike put, was prysenswaardig, maar dit het misluk weens 'n gebrek aan vasberadenheid. Hoedanig is ons vasberadenheid? Maar plant hulle het slaag, moet ons vasberaden wees. Moenie moord pleeg nie. Gooi hom liever in hierdie put, in die veld. Moenie sy lewe neem nie. Ruben het gesê so dat hy vir Josef kon red en hom na sy pa toe kon terugstuur. Hierby Dothan, het is so wonderlik om hierdie plekke te besoek, dink ek aan Ruben, en sy woorde echo deur die eeuwe tot hier by ons. Hy was bang dat hy nie sy ware gevoelens en die voornemens om Josef later te kom bevry, kon beheer nie, en toe stap hy weg. Dink net aan Josef se skok, toe hy al lachende en opgewonde met die heerlike kos aangestap kom, en die volgende, toe met hom gebeur. Josef het skaars by sy broers aangekom, of hulle trek sy klere uit, is dit nie verskrikkelijk nie. Die lang klere met die mouwe, wat hy aangehad het, en vat hom en gooi hom in die put, dit was 'n droë put, sonder water. Wat ander profeet kan jy aan dink wat ook jare later in 'n put gegooi is? Jeremia. Die feit dat Josef van honger en dors in die put sou sterf, het hulle glad nie eens geplan nie. Kan jy jou voorstel hoe Josef vir genade by sy broers gepleit het? Luister na hulle beskrywing van die voorval toe hulle 22 jaar later daaroor gepraat het. Dis toe hulle gaan kos koop het by hierdie selfde Josef. 42 vers 21. Dit het ons nou van alles wat ons destyds ons broer aangedoen het. Ons het sy angs gesien toe hy ons om genade gesmeek het, maar ons het nie geluister nie. Nou sit ons met dieselfde angs. Jy saai, sal jy maai. Toe sê Ruben vir hulle, nou verwyte hulle, ek het julle mos gesê, julle moet julle nie aan die kind vergryp nie, maar julle wou nie luister nie, en daarom word sy dood nou op ons gewreek. Daarna het hulle gaan sit en eet, en toe hulle weer sien, kom daar 'n klomp Ismaelitiese handelaars uit Gilead aan. Hulle was op pad na Egypte toe, en
Op hulle kamele was daar gom, ruik nogal lekker, balsem, ruik lekker en hars gelaai. Interessante inligting wat die Bybel vir ons gee, wat bevestig word deur die argeologie. Hierdie oosterse ete by Tekoa, laat my dink, dit was seker die ondankbaarste ete wat ooit voorgesit is vir iemand. Ek wonder hulle of hulle vir die kos gebid het, terwyl Josef in die put huil en vir genade smeek, eet hulle met harte vol haat en harte sonder genade. Loretta, wat sê jou navorsing oor hierdie woestynmense, die Ismaelite? Papa, dit was afstammelinge van Ismael, oupa Isaac se stiefbroer. Die Arabiere wat van Ismael afstam, het die woestyngebiede van Arabië, oos en noord van Egypte bewoon. Die Bybel en antieke bronne noem hulle 'n floreerende handelsgemeenskap wat handelsbande met Egypte gehad het. Net 'n interessante feit. Papa, omdat Dothan, sê my kind, hier waar ek staan op die belangrike handelsroute geleë was, het die karavane dikwels hier verby gekom. Archeoloog en die Bybelverhaal loop hand aan hand. Die teks verwys na gom, balsem en hars, wat hier na Egypte gebring is. Vir Josef was dit 'n reuk, 'n simbool, haar reuk was vir hom 'n simbool van die dood. Vir sy broers, die reuk van geld. Interessant. Juda kyk na die mooie manier waarop Josef sy droë vye en olywe verpak het. Hulle smil aan die vars dadels en brood. En iets gebeur in sy binneste. Hy word sag teenoor sy broer Josef. Ons moet sag word teenoor mense wat ons nie van hou nie. Vers 26, toe sê Juda vir sy broers, terwyl hy eet en die kos kyk, watter nut het dit vir ons as ons broer, om ons broer dood te maak? En dit dig te hou. Kerels, kom ons dink weer 'n bietjie hieroor. En dan sweef die volgende mooie woorde hier vanaf tel Dothan tot by jou en my. Kom ons verkoop hom aan die Ismaelite. Ons moet nie sy lewe neem nie. Hy is ons broer. Hy is bloedfamilie. Juda se broers het na hom geluister. Partykeer moet ons opstaan vir wat reg is. Ek is so dankbaar dat Juda 'n moord verhoed het. Wat sou gebeur het as hulle hom vermoor het? Ons gaan later meer van hierdie mooi karaktereienskappe van Juda hoor. En toe daar van die Midianitiese handelaars verbykom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 stukke silwer aan die Ismaelite verkoop. En die het hom Egypte toegevat. Toe Josef die handelaar sien en hoor hoe sy broers praat, het die ontsettende waarheid tot hom deurgedring. In sy verskriklike angs het Josef te vergeefs van die een broer na die ander gegaan en te vergeefs om genade gepleit. Asseblief Simeon, asseblief Levi, asseblief Jure, asseblief, asseblief, asseblief. Terwyl ek hier by tel Dothan stap, by die volgende gedagte by my opgekom. Het is wonderlik hoe gedagtes by een mens opkom by sekere situasies. Ek dink van die broers het hom later jammer gekry. Dink so. Maar uit vrees vir bespotting het hulle toe stil geblei. Almal het gevoel, hulle het te ver gegaan en kon nie op hierdie stadium terugtrek nie. En daar was hulle ook seker bang dat Josef vir sy pa sou vertel, en wat dan? Ons gaan partykeer so ver op 'n verkeerde pad, dat ons nie kan omdraai nie. So die raad is,
Moenie 'n verkeerde pad begin nie. Ek stap hier by Dothan en dink aan die broers wat hulle harte teen Josef se pleidooi staal. Moet dit nie doen nie. Wat het deur die 10 broers se koppe gegaan toe die karavaan met hulle broer oor die laaste randjie verdwyn het? Het sonde sit baie vinnig in selfverwyd oor. En die Here wil nie ons met hierdie negatiewe gedagtes en emosies loop nie. Dit maak 'n mens siek. Bely elke keer. Leef met 'n skoon hart. Die ontdekking van hierdie silwer muntstuk wat ek in Israel raakgeloop het, neem my gedagtes terug na hierdie plek met die naam van Dothan. Elkeen kyk na sy 2 silwerstukke. En dan begint hulle diep en anders te dink. Weerwraak mag aanvankelijk jou woede laat bedaar, maar het los een wrang smaak. Wat se gebed dink jy het Josef daar die ochend gebid voor hy die 26 kilometers vanaf Sichem na Dothan begint aflê het? Dink mooi. Het die Heere sy gebed vir beskerming beantwoord? Jy moet self antwoord. En toe jy vir beskerming voor daar die vreselike ramp wat jou getref het gebid, het die Heere beskerm my, en het jou nie beskerm nie. Is jy seker het jou nie beskerm nie? Terwyl Loretta op antieke handelsroute by Tel Dothan stap, sê sy vir my, papa, die karavaan het net betyds daar aangekom en Josef se lewe is gespaar. En die redding van sy lewe het uiteindelik tot die redding van sy broers en sy pa gelei, as ook die antieke wêreld van daai tyd. Maar hy het vir hulle gesê, het is nou, bietjie later, 20 jaar later, kom na my toe, sy broers het hom wil dood, maar kom na my toe, en toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer Josef, julle het my verkoop, en ek is Egypte toegebring. Ek dink hulle het die skok van hulle lewe gekry. Maar julle moet nou nie sleg voel nie, want ek sien hoe daai gesigte vertrek van vrees, en bang wees, omdat julle my verkoop het nie, want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. 'N ramp het jou miskien nou getref. Oor 22 jaar, 20 jaar verder, sien jy dit was nie 'n ramp nie. So moet jy dadelik besluit, hierdie ramp wat jou getref is negatief nie. Kom ons kyk wat die Here eintlik daarmee bedoel het toe hy het toegelaat het. I ask for strength. And God gave me difficulties to make me strong. I ask for wisdom and God gave me problems to solve. I ask for courage and God gave me dangers to overcome. Is dit nie pragtige woorde nie? I ask for patience and God placed me in situations where I was forced to wait. Wil ek om te wag. I ask for love. And God gave me troubled people to help. I ask for favors and God gave me opportunities. I ask for everything so I could enjoy life. Instead, He gave me life so I could enjoy everything. I received nothing I wanted. I received everything I needed. Dit mag wees dat jy op hierdie oomblik deurmaak, iets deurmaak, wat die Here kan gebruik om jou na nuwe horisonne en vreugdes toe te lei. Moenie die duisternis vloek nie.
steek 'n kers aan. Want die donkerste pad lei dikwels na die helderste, sinvolste dag toe, my liewe vriend. God het jou lief. Los hom en kyk wat gebeur. Paulus skryf, en ons weet dat vir hulle wat God lief het, ek is seker jy het hom lief, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. En ons is allemaal na sy voorneme geroep. Luister wat Paulus ons vra. Waarvan is hy oortuig? Vers 35. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Waarvan is Paulus oortuig? Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte, of teenwoordig of toekomstige dinge, of kragte, hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, onze Here. Kom ons besluit om elke ramp wat ons tref, in iets positiefs te verander. Te veel mense draai hulle rug op God as dinge verkeerd loop. En hy huil, moet dit nie toe nie. Die kruis is 'n verwysingsraamwerk wat sê, hy het jou lief. En wat met jou gebeur, gaat uiteindelik tot jou voordeel wees. Iewers oor die vlakte van Dothan het Riban aangestap gekom. Wat wou hy kom maak het, nadat hy ruk weg was? Toe Riban terugkom by die put, was Josef nie daar nie. Riban het sy klere geskeer, och, hy was so jammer, en teruggegaan na sy broers toe en vir hulle gesê, die kind is weg, wat moet ek nou doen? Ouboet Riban was glad nie by toe hulle Josef aan die handelaars verkoop het nie. Hy het die veld ingestap nog voordat die handelaars daar aangekom het. Hy wou nie hulle moes sy motiewe agterkom dat hy vir Josef by sy pa wou besorg nie. Hy staan by die put en roep, Boetie Josef, ek het gekom om jou uit die put uit te haal en jou na papa toe te neem. Het is doodstil. Josef, roep Benjamin, het is doodstil. En hy besef, Josef is weg, waarheen is hy? Riben skeur sy klere symbolies van sy hart, wat van hartseer geskeur het. Vers 30, die kind is weg, wat moet ek nou doen? Kan jy voor sy broers met sy geskeurde klere sien staan? Die geheim dat sy broers stilletjies uit die put wou verlos, het nou in die lig gekom. Hoe gaan hy as die oudste seun aan sy pa moet verduidelik wat met Josef gebeur het? Hy het geen idee nie. Na 22 jaar moes die broers weer van Riben hoor toe hy hulle oor die skandelike daad aangespreek het. Dit was Josef in Egypte se paleis in Afaris waar dit gebeur het. Ek lees dit. 42 vers 22, toe sê Riben vir hulle, ek het julle mos gesê, julle moet julle nie aan die kind vergryp nie, hy kon hulle nooit vergewe nie, maar julle wou nie luister nie, en daarom word sy dood nou op ons gebreek. Want dit het hom betaam, terwille van wie alle dinge, en deur wie alle dinge is, as hy baie kinders na die heerlikheid wou bring, om die bewerker van hulle saligheid, deur wat te volmaak? Lyde. Moet nie beklei met lyding nie. Dit maak ons volmaak, dit maak ons skoon, dit maak ons gereed vir die hemel. Ons verlang dan na die hemel. The captain of our salvation was perfected, dis Jesus, through suffering. His soul was made an offering for sin.
It was necessary for the awful darkness to gather about his soul because of the withdrawal of the Father's love and favor. For he was standing in the sinner's place, and this darkness every sinner must experience. The righteous one must suffer the condemnation and wrath of God, not in vindictiveness. For the heart of God yearned with greatest sorrow when his son, the guiltless, was suffering the penalty of sin. The sundering of the divine powers will never again occur throughout the eternal ages. Voordat ons Jesus se verlossing kan geniet, moet ons eers weet waar hy is. En voordat Jesus ons kon verlos, het dit baie duur gekos, moes hy eers deur die grootste beproeving ooit gaan. Ons is deur beproeving gered, my liewe vriend. En voor Josef, een type van Jesus, die verlosser van die antieke wereld kon word, moes hy ook deur baie beproevings gaan. Die mooiste mense, is die mense wat toegelaat het, dat beproevings hulle nie bitter gemaakt het nie, maar beter. Kies tussen die twee B's, maar kies die beter B. Hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. So Jesus het ook deur lyding geleer. Van die kostbaarste lesse kan net deur lyding geleer word. Sien lyding in 'n ander lig. Alles werk ten goeie mee. Hier iewers by Dothan het 'n bok gesterf. Die bok wat hulle gebruik het om Josef se kleed in te gooi. Die bok gesterf om Jakob se seun se sondes te verberg. Dit was net tydelik. Kom ons lees daarvan. Toe neem hulle Josef se rok en hulle slag 'n bok en steek die rok in die bloed. Die onskuldige bok sterf in die plek van die skuldiges. En hulle stuur die lang rok weg en laat dit na hulle vader bring met die woorde: ons het dit gevind, kyk toch goed of dit die rok van die seun is of nie. Hulle kry toe iemand anders om die rok na hulle pa te neem, so dat hy dit kon uitken. Hulle wou nie sien hoe hulle pa se hart gaan skeer as hy na die geskeerde rok kyk nie. Hy het dit herken en gesê, die rok van my seun, en wil het dier het om opgeet, verskeer is Josef. Hoe die daai pyn deurdrenk te kreun uit die vader se hart, wat besef sy kind is dood, jy kind verloor. Toe skeer Josef sy kleer en trek 'n roukleed om sy heupe. En hy het oor sy seun gerou baie dae lank. Eintlik 22 jaar. Die skeer van sy klere was simbolies van sy gebroke, verskeerde hart. En al sy seuns en al sy dogters het moeite gedoen om hom te troos. Maar het geweier om hom te laat troos en gesê, nee, treurende sal ek na my seun in die doodryk afdaal, sodat sy vader hom dan beween. En die Midianiete het hom na Egipte verkoop aan Potifar, 'n hofdienaar van Farao, die owerste van die leiwag. Wat 'n les het jy uit hierdie hartseer drama geleer? Volgende keer gaan ons sien watter effek hierdie laakbare daad op die gedrag van Juda gehad het. Die Here kan 'n vloek altyd in 'n seën verander. Liefdevolle Vader,
Jy is die pottebakker en ons is die klei. Baie keer moet jy ons oorvorm, want ons word lelik. As daar 'n hartseer beproeving in ons harte is, help ons om dit toe te laat, om ons te hervorm en te vervorm. In Jesus se naam. Amen.